Goeiemôre broers en susters in die Here Jesus. Baie welkom ook aan elkeen van julle wat vanoggend ingeskakel is om ook na die diens te kyk en ook weer om te kom stil word voor die Here en te kom luister na sy woord. Die Here kom groet ons vanoggend met die wonderlike woorde van Psalm 46 en hy kom sê vir ons: bedaar en erken dat ek God is. Hoog bo die nasies, hoog bo die aarde. Die Here, die Almagtige is by ons. Die God van Jakob is vir ons 'n beskutting. Geliefdes, genade en vrede vir julle van God wat ons lewens in sy hande hou. Van Jesus Christus, die een in wie ons vrygespreek is, en van die Heilige Gees wat God se liefde in ons lewens 'n werklikheid kom maak. Wanneer ons ook vanoggend saam is in die Gees, dan is dit ook nodig dat ons ook vanoggend weer ons skuld kom bely voor die Here. En ons gaan dit doen vanoggend aan die hand van Psalm 130 vers 1 tot 4. Jy is welkom om die Bybels oop te maak, as jy dit dalk naby het, om ook saam te lees. Andersins kan u maar net saam luister. 'N Pelgrimslied. Uit die dieptes roep ek na u, Here. Luister tog na my, Here. Hoor tog my hulpgeroep. As u ons sondes in aanmerking sou neem, Here, wie sou dan nog bestaan? Maar by u is daar vergifnis. Daarom word u steeds gedien. Geliefdes, ons staan voor God net met ons skuld. Ons het geen regverdigheid of goeie dade waarop ons kan roem of waarop ons kan bou nie. En daarom laat ons ook dan met die woorde van Psalm 130 vers 5 tot 8 ons toevlug tot die genade van God neem. Ek stel my vertroue in die Here. Ek vertrou op hom. Ek wag op die vervulling van sy woord. Ek wag op die Heer meer as wat die wagte op die môre wag. Wagte op die môre. Wag op die Here, want by die Here is daar troue liefde. By hom is die verlossing seker. Hy alleen sal Israel verlos van al sy sondes. Wanneer ons dan ook vanoggend ons sondes en ons skuld voor God se voete kom neerlê, dan kan ons ook weet, hy hou nie telling van ons sondes nie. Maar hy vergewe ons keer op keer op keer. Hoor wat sê Romeine 5 vers 6 tot 10. Toe ons nog magteloos was, het Christus immers reeds op die bestemde tyd vir goddeloses gesterwe. Maar God bewys sy liefde vir ons juis hierin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Aangesien ons, toe ons nog vyande was, deur die dood van sy seun met God versoen is, staan dit soveel vaster dat ons, nou dat ons versoen is, deur die lewe van sy seun gered sal word. Wat 'n wonderlike wete is dit nie, geliefdes, dat die Here ons so kom vergewe, dat hy ons kom red van die ewige verderf. Nou, ons gaan vanoggend saam lees uit Romeine 8 uit. So jy is welkom om die Bybel daar oop te maak om saam met my daar te lees. En ons gaan lees vanaf vers 31. Ek
Na die afgelope week en die afgelope paar dae is almal van ons sekerlik moeg en omgekrap en vol emosies en dinge wat in ons koppe aangaan en dinge wat ons plan, dinge wat ons seer maak. En daarom is het nodig dat ons ook vir oggend al hierdie goed net een kant toe sal skuif. Dat ons waarlik sal kom stil word voor die voete van die Here. Dat ons waarlik sal kom luister na sy woord. En ek wil graag vir oggend vir ons 'n gebed saam lees uit die boek van Solly Osterwijk, 'n lieflike offer aan God. Dus ek wil hê daar waar jy is, raak net rustig, sluit jou oë en bid hierdie gebed saam met my. Ewige God, Alfa en Omega, Skepper van die heelal en onderhouer van die lewe, God van die geskiedenis en Vader van ons diepste gees, U is groot, ver bo ons vermoë om U ten volle te ken. Die oseaan van die liefde is so groot en ons bootjies van begrip is so broos en klein. En toch vaar ons daarop in nederige verwondering en met ons eenvoudige behoeftes. Ons kom dankie vanoggend vir beide die gewone en buitengewone genadegawes in ons lewe. Vir al die menslike geriewe wat ons as vanselfsprekend aanvaar. Klere om aan te trek, voedsel om te eet, werk om te doen, die helende balsem van vriendskap, die wonder van liefde, die gemeenskap van geesgenote. Ons dank U vir skole, kerke, leerders en onderwysers, vir arbeid en vir rus, vir gesondheid en siekte, vir die lewe en ja, selfs vir die dood. Hoor ons wanneer ons eie behoeftes aan U voorlê, vermoed om die diepste kwessies van ons lewe te hanteer, om die vrese te erken wat in ons lewe spook, vir die noodsaak om te vergewe en self vergewe te word, ons behoefte aan lig en lewe en waarheid, vir die uitroei van elke wortel van die bose in ons lewe. Terwyl ons vir onsself bid, Here, durf ons nie diegene vergeet wat in besondere nood lewe nie. Hulle wat op donker en gevaarlike plekke moet wag staan. Hulle wat die gebrokenheid van ons alledaagse lewe verduur en daardeur gewond en uitmekaar geskeur word. O God, ons hulp deur al die eeue heen. Ons enigste hoop op die toekoms. Die eeuwe het nie U liefde en genade verdof nie. Laat U woord dan vanoggend deur die Heilige Gees tot ons spreek. Gee ook aan ons geloof, hoop en liefde. Amen. Lees as ons lees vir oggend saam uit Romeine 8 uit en ons gaan daar saam lees vanaf vers 31. Wat is nou ons gevolgtrekking oor al hierdie dinge? Dit. God is vir ons. Wie kan dan teen ons wees? Hy het sy eie seun nie gespaar nie, maar hom oorgelewer om ons allemaal te red.
sal hy ons nie dan al die ander dinge saam met hom uit genade skenk nie? Wie kan die uitverkorenes van God aankla? God self spreek hulle vry. Wie kan ons veroordeel? Christus Jesus het gesterf, maar meer is dit. Hy is uit die dood opgewek. Hy sit aan die regterhand van God. Hy pleit vir ons. Wie kan ons van die liefde van Christus skei? Leiding of benauwdheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard. Daar staan immers geskrywe, dit is oor u dat die dood ons dag vir dag bedreig, dat ons soos slagskape behandel word. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons lief het. Hiervan is ek oortuig. Geen dood, of lewe, of engele, of magte, of teenswoordige, of toekomstige dinge, of kragte, of hoogte, of diepte, of enige iets anders in die skepping, kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is, in Christus Jesus, ons Here. Ons lees net tot sover. Ek is seker almal van ons ken die bekende uitdrukking, alles is nie altyd maanskyn en rose nie. En daar kan elke een van ons in ons eie lewens getuig hiervan. Weet ons dat alles nie altyd goed gaan nie. Dink vir ons wat in Suid-Afrika woon, is hierdie uitdrukking ook maar al te waar. Ek weet nie van u nie, maar dit begin regtig baie daar vir my voel, asof die slegte goed net nie wil ophou nie. Asof dit net nie wil stop nie, dis net die een ding, na die ander ding, na die ander ding. COVID wat nie tot 'n einde wil kom nie. Korrupsie, op korrupsie, op korrupsie. Soveel sterftes en hartseer wat ons rondom ons sien elke dag. Skole wat toegemaak moet word as gevolg van COVID en kinders wat al hoe meer agterraak met hulle skoolwerk. Kinders wie se normale lewens eintlik heel omver gegooi is. Dink ons almal se lewens is heeltemal omver gegooi. En dan nog, saam met dit, al die skokkende gebeure van hierdie afgelope tyd wat plaasgevind het in ons land. En afgesien van al hierdie dinge, sien ons ook nog soveel ander dinge rondom ons raak wat met mense gebeur. Wat met onsself gebeur. Ons lees op die lamppale van liefdesdriehoeke waarin daar gemoor word in die naam van liefde. Al hoe meer kinders wat deur hulle ouers mishandel word, weggegooi word. Kinderhuise wat oorloop, omdat ouers net nie meer vir hulle kinders kan of wil sorg nie. Soveel mense wat in die laaste jaar en 'n half hulle werk verloor het. Armoede wat al hoe erger word, al hoe meer mense wat nie elke dag kos het om te eet nie. Nie werk het om na toe te gaan en 'n salaris verdien aan die einde van die maand nie. Soveel dinge wat in ons eie lewens skeefloop en nie uitwerk soos ons sou wou gehad het, dit moet nie. Ja, geliefdes, ons sal voorwaar vir mekaar moet sê,
Alles is nie altyd maanskyn en rose nie. En al hierdie skokkende en aaklige en lewensveranderinge dinge wat gebeur in ons wêreld. Dit gaan my verstand te bowe as ek net kyk hoe wreed en liefdeloos mense teenoor mekaar kan optree. Dit is nie meer genade vir mekaar nie. Partykeer lyk dit asof God se liefde amper nêrens meer sigbaar is nie. Lyk en voel dit dalk vir ons asof ons geskei is van God se liefde. Asof ons nie meer deel het daaraan nie. Asof hy dit onttrek het van ons. En Paulus wat hierdie brief skryf, het self ook baie slegte goed ervaar. Dit was ook nie altyd maanskyn en rose vir die gemeente en die gelowiges aan wie hy hierdie Romeine brief geskryf het nie. As ons hierdie gedeelte lees, dan kan ons uit vers 35 uit aflei dat hierdie mense geleef het binne 'n konteks van lyding, benoudheid, vervolging. Dat hierdie mense is doodgemaak omdat hulle in Christus geglo het. Honger. Daar was ook honger, armoede, naaktheid, gevaar. Maar dan tog, ten spyte van al hierdie dinge, dan sê Paulus in hierdie gedeelte, God is vir ons. Met ander woorde, God is aan ons kant. Hy is aan my en jou kant. Hy was aan die mense van die Romeine brief se kant. Hy was vir hulle. Dis Paulus se gevolgtrekking ten spyte van al hierdie dinge. Maar wanneer Paulus dan nou hier sê dat God vir ons is, beteken dit nie dan nou dat ons as gelowiges en ons as God se kinders en ons wat in 'n verhouding met hom leef dan nie veronderstel is om hierdie slegte goed te moet ervaar nie. Want as God dan vir ons is, moet hy ons die goed van ons al weghou. Moet hy ons nie toelaat dat daar slegte goed met ons gebeur nie. Hy is dan vir ons. En daar is baie kerklike denominasies wat dit glo, wat dit verkondig. Dat wanneer jy 'n kind van die Here is, dan gaan dit nie sleg gaan met jou nie. Jy gaan nie siek raak nie, daar gaan nie slegte goed met jou gebeur nie, daar gaan nie slegte goed met jou familie gebeur nie. En dis dood eenvoudig nie waar nie. En dit is ook nie hoe Paulus hierdie woorde bedoel wanneer hy dit sê nie. Hy bedoel nie daarmee dat omdat God vir ons is, gaan slegte goed nie met ons gebeur nie. Jy sien God se eienskappe. God se aard, so wie hy in sy wese as ons God is, is die rede dat Paulus hierdie woorde kan uiter. Dat hy hierdie woorde kan sê vir die mense van hierdie gemeente, vir my en jou. Want hy sê hier, God is 'n genadige God, wie se hart vol liefde en genade is. Nie net vir sy kinders nie, maar ook vir vyande, vir sondaars, vir goddelose mense.
Mense wat nie eers in hom glo nie, mense wat nie eers 'n saak het met hom nie. Sy hart is vol liefde en vol genade vir almal. En waar sien ons hierdie genade en liefde van God vir mense? Hoe kan ek en jy weet dat God lief is vir ons, ten spyte en te midde van al die sleg? Paulus sê hier, jy kan het weet, omdat die Here nie eers sy eie seun gespaar het nie, maar hy het hom oorgelewer om aan 'n kruis te gaan hang vir my en vir jou. Sien geliefdes, niks was vir God te veel om te doen vir jou nie, sodat ek en jy gered kan word nie. So as jy wil weet of God aan jou kant is, of hy vir jou is, moenie na jou omstandighede kyk nie. Moenie kyk na dit wat in jou lewe aangaan en dit wat rondom jou aangaan nie. Gaan kyk na God se hart vir jou. Sy liefde en sy genade vir jou. Wat hy so duidelik vir jou gewys het deur Jesus Christus se kruisdood. Daar is nie 'n groter bewys as dit dat God lief is vir jou nie. Dat hy vir jou is nie. En daarom kan ons ook weet dat dit nie beteken dat God teen jou is en dat hy jou nie lief het wanneer daar slegte goed in jou lewe gebeur nie. Hy is steeds lief vir jou, al gebeur hierdie goed. En dan gaan Paulus verder om te sê dat as God dan bereid was om dit vir ons te doen, dan sal hy ons al die ander goed vir ons saam met Christus gee, alles wat ons nodig het. En al die ander dinge waarvan Paulus hier praat, verwys na God se beloftes wat hy in sy woord vir ons gee. En ek dink as ons deur die Bybel moet gaan blaai, is daar hope en hope en hope beloftes wat die Here vir ons gee. Die belofte dat hy ons nie alleen sal laat nie. Die belofte wat ons in Psalm 23 kry, dat hy ons herder is. Dat hy vir ons sorg, dat hy elke tree van die pad saam met ons stap, al moet ons ook deur donker dieptes gaan. Die belofte, dat hy by ons is en ons hand vashou. Jesaja 41. Maar ook die wonderlike belofte, dat ons sal deel hê aan die ewige lewe eendag. Wanneer ons hom aanneem as ons verlosser en wanneer ons in hom glo en ons tot die einde toe volhard. En so is daar nog baie ander beloftes wat die Here in sy woord vir ons gee. Die geliefdes, net soos ons kan vashou, amper sê vasklou aan God se liefde vir ons, kan vashou aan die feit dat hy vir ons is, dat hy aan ons kant is. Net so kan ek en jy vashou aan elke liewe belofte wat die Here in sy woord vir ons gee. Want dis daar vir ons. Kan ons vashou aan hierdie beloftes wanneer dit goed gaan. Maar veral ook wanneer dit sleg gaan. Wanneer alles nie maanskyn en rose in jou lewe is nie. Juist dan is God se beloftes nog steeds daar vir jou. Kan jy jou Bybel gaan oopmaak, kan jy dit lees, kan jy weet. Dit wat die Here hier sê is vir my.
Ek kan het maar glo, ek kan het maar vat vir my. Want jy sien, God gaan nie terug op dit wat hy gesê het nie. Hy vat nie terug wat hy vir ons gegee het nie. En daarom kan ons te midde van COVID, van sterftes, van brande, en al die gebeure van die afgelope tyd vashou aan hierdie beloftes van God. Want hy gee dit vir ons. Het is daar vir ons. En dan nadat Paulus vir ons die versekering kom gee het, dat God vir ons is, dat hy aan ons kant is, en dat hy ons lief het, dan kom hy en dan kom vra die vraag, maar is daar dalk iets op hierdie aarde wat ons van Godse liefde sal kan skei? Is daar dalk iets? En ek dink is so gepas dat hy hierdie vraag vra. Juist omdat ons soveel kere voel dat hierdie goed ons skei van Godse liefde. Maar ook omdat die mense van die Romeine brief so gevoel het. Want die leiding en die benauwdheid en die gevaar en al die goed wat hulle ervaar het, het hulle ook laat twyfel aan Godse liefde vir hulle. Het hulle dalk laat begin wonder, maar hoorie, het hierdie goed ons nie dan nou van Godse liefde kom skei nie. Ons van Godse liefde kom afsny nie. En net soos hulle ervaar ons ook soveel dinge wat ons baie keer so laat voel. Een terminale siekte. Verwerping. Feit dat mense jou net nie kan aanvaar nie. Dat hulle jou heeltyd een kant te stoot. Net omdat hulle dink jy is bietjie te oorgewig vir hulle sin. Jy trek dalk 'n bietjie te snaaks aan. En later begin jy dalk in jouself voel dat as mense nie kan lief wees vir jou nie, hoe kan God lief wees vir jou? Liefdeloosheid tussen mense. Dalk is dit die vrese wat jy in jou rond dra oor jou werk, oor jou kinders, oor hulle toekoms. Miskien vrese oor jou eie toekoms. Alleenheid. Hoeveel mense is nie alleen en eensaam nie? Depressie, angstigheid, gebroke verhoudings wat net nie wil regkom nie. En ons wonder dikwels, hoekom God hierdie goed toelaat, as hy dan 'n God van liefde en genade is? Hoekom laat hy toe dat dit so in ons land gaan? Hoekom laat hy toe dat onskuldige mense hulle lewens verloor as gevolg van ander mense se selfsugtige en liefdelose optrede? Hoekom? Hoekom? Is normaal dat ons hierdie vraag vra. Want ek dink ons leef en ons worstel met soveel emosies binne in ons. Ons worstel met soveel vrae en soveel dinge wat ons nie verstaan nie. Maar een ding wat ons moet besef, geliefdes, is baie van hierdie goed, dink ek nie, God sal dit nie toelaat as hy die puppetmaster was
en ons een klomp puppets was nie. Maar dit is nie die God wat hy is nie. Want die sien, hy het ons as mense een vrye wil gegee. Ons het die keuse om te kies. Ons het die vrye wil om te kies. En baie van hierdie slegte goed wat in ons lewens gebeur en wat in ander mense se lewens gebeur en in ons land gebeur is as gevolg van mense wat slegte en verkeerde keuses uitoefen. Dit gebeur omdat mense kies om eerder aan hulle sondige natuur gehoorsaam te wees as aan God se wil. Dis die God se wil dat mense mekaar moet seermaak hê. Dis die God se wil dat mense mekaar moet doodmaak nie. Dat mense mekaar se goed moet vernietig nie. Dis nie in sy wil vir ons dat ons as mense mekaar moet verwerp en liefdeloos teenoor mekaar moet optree nie. Onvergewensgesind teenoor mekaar moet wees nie. Dis nie in sy wil vir ons nie. Sy wil vir ons staan opgeteken in die 10 gebooie en in die hele Bybel. Dis sy wil vir ons. Maar wanneer ons kies om nie volgens dit te leef nie, maar volgens ons eie wil en drange en begeertes te leef, volgens ons eie sondige natuur te leef, dan het hierdie dade negatiewe en afbrekende gevolge wat ons duidelik kon sien. Wat ons baie kere duidelik in ons eie lewens sien en ervaar. En baie kere het jy nie beheer oor dit wat in jou lewe gebeur nie. Dit wat iemand anders doen, het 'n effek op jou lewe. Benadeel jou lewe omdat hulle verkeerde besluite neem. Maar dikwels benadeel ons ook onsself. Deur ons eie verkeerde keuses. Deur die feit dat ons nie altyd aan God se wil gehoorsaam bly nie. Die dinge wat gebeur, geliefdes, is nie God se skuld nie. Dis mense se. Maar die wonderlike is dat ten spyte van die keuses wat ons maak, van die dinge wat ons doen, ten spyte van dit wat ander mense doen wat 'n impak op jou lewe het, kan jy weet dat niks van hierdie goed jou van God se liefde kan skei nie. Wanneer hierdie goed gebeur, beteken dit nie dat jy nie meer deel het aan God se liefde nie. Beteken dit nie dat hy nie meer vir jou is en aan jou kant is nie. Nee, hy is steeds. Maar net so aan die ander kant beteken dit nie, omdat God vir ons lief is en vir ons is, dat ons nooit slegte goed gaan ervaar nie. Want ons lewe in 'n stikkende en 'n sondige en 'n gebroke wêreld. En dis die dinge wat ons lewens kom sleg maak. En ongelukkig is hierdie dinge deel van die lewe. Maar die een ding wat ons van verseker word in hierdie gedeelte vir oggend, is dat jou omstandighede jou nie van God se liefde kan skei nie. Paulus kom gee eintlik vir ons in hierdie gedeelte 'n baie wonderlike
en 'n baie bemoedigende boodskap waarin ek en jy kan vashou in ons omstandighede. Dink soms wanneer ons na ons eie lewens kyk, kyk na dit wat in die land aangaan, wat in die wêreld aangaan, dan wil ons baie keer moed verloor. Ons wil hoop verloor. Voel dit ook baie keer vir ons asof ons net nie meer kan nie. Ons kan nie meer vat nie. Ons kan nie meer al hierdie slegte goed hanteer nie. Maar in vers 37 kom sê Paulus vir ons, in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars, juis omdat Christus vir ons lief is. Ons is oorwinnaars, broers en susters. Want Christus is vir ons lief. Ons wat voel asof ons nie meer kan aangaan nie. Ons wat voel asof God ver van ons af is. Ons wat voel asof ons nie meer die krag het om hierdie goed te kan hanteer nie. Jy's 'n oorwinnaar. Jy kan dit hanteer, jy kan daaroor kom. Want Christus is vir jou lief. Hy's by jou, hy's aan jou kant. Ja. Die lewe is vol benoudheid. Vol swaar kry. Vol twyfel. Vol vrees. Vol onsekerheid oor wat die dag van môre vir jou bring. Vol onsekerheid oor hoe die toekoms van ons land lyk. En selfs Paulus wat hierdie goed moes verduur en ervaar, kom sê vir ons, die goed is deel van die lewe. Ja, dit is selfs deel van gelowiges se lewens. Want jy sien, geloof in God kom vry waar ons nie van swaar kry nie. Die feit dat God lief is vir ons en vir ons is en aan ons kant is, vry waar ons ook nie daarvan nie. Maar, en dis 'n groot maar, sê Paulus, in dit alles, en luister mooi na die woordjie wat hy gebruik, na, in dit alles, want ons is in ons omstandighede, jy is in jou lewe, jy is in jou omstandighede, maar in dit alles is ons meer as oorwinnaars. En hoekom? Omdat Christus ons Here is. Dit is opvallend, en jy kan gerus 'n bietjie Paulus se briewe ook lees, maar dit is opvallend dat elke keer wanneer Paulus in sy briewe praat oor Jesus Christus as die een wat aan die regterhand van God sit, dan kom maak hy saam met dit melding van al hierdie magte waarvan ons lees hier in vers 34 en 35 en 37 en 38. So dit is amper half asof hy hierdie magte langs Jesus Christus kom sit, wat aan die regterhand van God sit. En is asof hy vir sy lesers wil sê, sien julle al hierdie magte wat ons wil kom oortuig dat God nie meer vir ons is nie? Sien julle hierdie magte wat ons wil kom oortuig dat God nie meer lief is vir ons nie? Dat hy nie meer in beheer is nie? Ek sê wel, dis nie waar nie. Want Jesus Christus is die Seun van God en hy sit steeds aan die regterhand van God. Hy pleit vir ons. Hy tree vir ons in by die Here, by sy Vader. Hy is steeds in beheer. Hy is steeds die koning van alle konings. En omdat hy regeer,
kan Paulus die woorde van vers 38 sê. En jylle kan het gerust saam met my lees, of as jylle tydjie het, het ook rustig self by die huis ook net deurlees. Hy sê hier, hiervan is ek oortuig. Hy is oortuig daarvan, hy wonder nie daar oor nie, hy is oortuig daarvan. Geen dood, of lewe, of engele, of bose magte, of teenswoordige, of toekomstige dinge, of kragte, of hoogte, of diepte, of enige iets anders in die skepping, kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is, in Christus Jesus, ons Here. Saam met Paulus kan ons vanoggend tot 'n paar gevolgtrekkings kom. Eerstens, God is vir ons. En daarom kan niemand teen jou wees nie. Hy is aan jou kant. En jy kan het weet, omdat hy sy eie seun nie gespaar het nie, maar om aan 'n kruis laat hang het vir jou. Sodat jy gered kan word, sodat jy die ewige lewe kan hê, sodat jy in 'n verhouding met hom kan leef. Tweedens, al voel dit soms, of al hierdie dinge wat in jou lewe aangaan, in die land aangaan, in die wêreld aangaan, jou van God se liefde geskei het. Dit het nie. Dit het nie die krag en die mag om dit reg te kry nie. Derdens, ten spyte van alles en in alles, is ons meer as oorwinnaars oor al hierdie dinge. Want Jesus Christus is ons Here. En omdat hy ons Here is, kan Paulus met sekerheid vanoggend vir ons kom sê, niks kan ons skei van die liefde van God nie. Amen. Kom ons sluit die oë. O almagtige God en hemelse Vader, Here, U is so groot en so almagtig, dat ons nooit sal kan begryp hoe groot U is nie. Here, ons harte is swaar, hulle seer, hulle stikkend. Hulle is dalk vol woede, vol frustrasies, soveel emosies. Daarom wil ek vra dat U dit sal rustig maak in elke een van ons. Here, help U ons dat ons nie ons so blind sal staar teen dit wat mense doen. Dat ons sal vergeet dat U steeds in beheer is nie. Here, ons bid vir elke persoon in hierdie land. Die wat U ken en die wat U nie ken nie. So vra dat U elke mens sal aanraak. Here, verander U ons denke en ons harte. Dat ons mekaar sal lief hê. Mekaar sal vergewe. Dat ons U liefde teenoor mekaar sal bewys. Here, ons bid dat elke persoon wat U nie ken nie, U sal vind. U sal aanneem en Here, dat U werklik hulle lewens sal verander. Hulle denke sal verander. En ons vra dat U sal ingryp.
Here, soos net U kan. Want ons weet nie meer wat kan doen nie. Ons weet nie meer wat om te doen en wat om te bid en wat om te vra nie. En daarom kon lê ons ook ons land en sy mense voor U voete. Ons vra dat U genesing sal bring. Dat U liefde sal laat groei. Dat U haat uit ons harte uit sal verdryf. Heere, bind U ons in U liefde saam. En help U ons ook as U kinders, dat ons nie ook liefdeloos en hatig en al hierdie goed sal raak nie. Maar Heere, dat ons sal vashou aan U wil, sal vashou aan U woord. En dat ons dit sal uitleef. Heere, ons bid vir elke persoon wat siek is. Elke persoon wat COVID het, wat kanker het, wat ander ongeneeslike siektes het en wat maar net moeg is. Ons bid vir elke persoon wat depressie het, wat sukkel met angs. Here, persone wat leef in 'n verhouding waar hulle mishandel word en verniel word. Afgebreek word. Ons bid vir elke kindjie wat nie 'n mamma en 'n papa het wat lief is vir hulle nie. Here, gee uitkomste vir elke een van ons. Stuur U kinders om 'n verskil te gaan maak. Om van die wêreld 'n beter plek te gaan maak. Ons het dit so nodig. En Here, dankie dat ons waarlik al ons emosies en al ons gevoelens en alles wat ons dink na U toe kan bring. Dit met U kan deel en dat U ons nooit oordeel nie. Maar dat U altyd maar net daar is vir ons. Dat U lief is vir ons, dat U vir ons is. En dat ons ook kan weet dat U niks van hierdie slegte goed vir ons wil hê nie. En Here, dankie dat ons as nietige mensies U kinders mag wees. Amen. Geliefdes, ontvang ook nou die seën van die Here. Vrede vir julle en liefde en geloof van God die Vader en ons Here Jesus Christus. Die genade en die liefde van God sal by almal wees wat vir Christus met 'n onverganklike liefde liefhet. Amen.